Nou daar is verskillende reaksies en response aan my en jou kant hoe mens kan reageer wanneer jy God se roepstem hoor. Mens kan aanvanklik 'n dowe oor ook seker gooi en sê ek dink ek hoor reg nie. Ek dink jy is die Here wat my roepie. Maar daar is soveel maniere waarop mens kan reageer en ek wil net na so drie verskillende maniere kyk hoe mens op God se roepstem kan reageer. Ons kyk na Jona, Moses en Jesaja se maniere. In eerste plek hou Jona. Jona reageer op God se roepstem op die volgende manier. Hy het gesê: "Hineni, hier is ek." Maar ek gaan nie gaan nie. Moses gaan nou maar trappie verder. Hy sê: "Hier is ek, Hineni. Here, stuur net asseblief iemand anders. Ek wil nie gaan nie." Ek dink ons almal wil soos Jesaja reageer en 'n respons hê, die van 'n beskikbaarheid. Gebed wat ek hier vanoggend mee begin het om te sê: "Here, hier is ek, Hineni. Gebruik my en stuur my."